Prediker 2 vers 18 sê, en ek het gehaat al my arbeid wat ek onder die son met moeite verrig het, dat ek dit moet oorlaat aan 'n mens wat na my sal kom. Jy sien my vriend, daar's 'n groot verskil tussen 'n great bestaan maak en om 'n great lewe te lei. Baie mense maak 'n goeie bestaan, maar lei 'n miserabele lewe. En ek weet, dis alles behalwe wat jy gehoor het. Maar jy kan gelukkig wees as kind van die Here. Baie mense dink mos om geestelik te wees is om soos iemand te lyk wat heeldag aan 'n suurlemoen loop en suig. Dis nie waar nie. Jesus het gesterf sodat jy vry kan wees en die Here kan dien met blydskap in jou hart. Hy het gesterf sodat jou lewe vol van kragtige potensiaal kan wees. Watse tipe lewe het jy? Het jou lewe betekenis? Is jy alleen? Is jy kwaad? Is jou huwelik 'n oorlogsfront? Indien wel, my vriend, dan lewe jy nie tot jou kragtige, volle potensiaal nie. God het dit moontlik gemaak dat jy vrede kan hê wat alle verstand te bowe gaan, dat jy onvoorwaardelike liefde kan ervaar en vreugde ongekend. My vriend, Jesus beloof dat hy jou nooit sal begewe of verlaat nie en dat hy by jou sal wees deur die dal van doodskaduwee en niks sal jou kan skei van sy liefde nie. Maar Vader, wil U gee, Here, dat ons net sal vashou aan U kosbare waarheid van beloftes in U woord. Ons eer U, ons loof U en ons prys U, Here, dat U nooit ophou om bemoeienis te maak met ons. Ons loof U wonderlike naam in Jesus se naam. Amen.